So lekker om nog 'n François in die ateljee te hê vanoggend, François Ellis, en hy is die uitvoerende finansiële beplanner by House of Ellis. Goeiemôre, François. Goeiemôre. Lekker om saam jou te kuier so na 'n week. Ja. François, nou waar en hoe het jou loopbaan as finansiële beplanner begin? So 25 jaar terug al, weet jy. Ek was eers betrokke op die aandelebeurs, ouens geld om te belê daar, en van die beurs af was ek oor na bankstruktuur toe. Bietjie meer holistiese beplanning toe gedoen met individue, en vir die laaste 12 jaar is ons baie te doen met staatspensioen. So ek werk holistiese beplanning wat basies alles insluit. So ek geniet nog die beleggings, maar mens moet maar gaan soos waar die behoefte is. Ek hoor ja. Nou ek het op jou webblad gesien, daar is geweldig baie toekennings, nasionale en internasionale toekennings. Wat beteken toekennings vir jou? Toekennings is baie belangrik. Ek sien dit as 'n stempel wat die maatskappye waarvoor jy werk wat basies afdruk en sê dat hulle erken die werk, die werk wat jy doen is goed. En ek dink in ons bedryf wat baie kompeterend is, is dit belangrik dat finansiële adviseurs van mekaar geskei word, en ek dink toekennings is maar die manier hoe dit gedoen word. So ja, daar is 'n klompie wat ek nou al gelukkig was om te kry. Ek dink die ene wat uitstaan vir my is, laas jaar is ek aangewys as die fidusiaire rentmeester van die jaar, wat vir my 'n baie spesiale plek het. Wow, baie geluk daarmee hoor. Jou spesialiteitsveld dan? Ietsie van alles. Ons fokus baie op die staatspensioen. Ek werk baie nou met skole. Ek het so 600 skole landwyd wat ek na kyk. So ek help baie met die personeel. Daar is groot probleme rakende die staatspensioen. Maar in die hart van die saak, die personeellede het natuurlik mans, vrouens wat nie in die onderwys is nie. So ek probeer my help waar ek kan. So my spesialistveld op die oomblik en vir die laaste 12 jaar is maar predominantly by skole, ja. Okay. En as jy nou praat van skole, is dit nasionaal? Kan enigiemand van jou dienste gebruik maak? Enigiemand kan van die dienste gebruik maak. Ons het kantoor, my praktyk is so gestruktureer dat ek seker is ons het 'n netwerk in Suid-Afrika wat al die skole dek. Ek het plaaslike kliënte uit die aard van die saak, internasionale kliënte. Daar is baie van die onderwysers wat Dubai toe gaan en wat oorsee gaan wat ek nog steeds help. So ken hom waar die individu is nie. Ek is bereikbaar maar ek oor die land. Frans, wat ook vir my mooi is om te sien is jy ploeg terug in die veld, en ek weet jy's op jou webblad sê jy ook jy is besig met van die mense daar met opleiding wat jy self persoonlik vir hulle gee. Dis so lekker om te sien dat iemand dat sy kennis deel met die mense in die bedryf, nê. Nou toe, kom ons kyk wie is François Ellis as jy nou nie met finansies besig is nie. Wat doen jy in jou vrye tyd? Die finansiële afdeling en die finansiële beplanning hou my besig. Ek probeer maar bietjie afskakel, dan gaan speel ek bietjie golf. Ek is groot in Lego, so dit is vir my baie terapeuties. Ja, ek het so 135 Lego stelle, so ek het 'n mooi Lego kamer op my huis. So ek bou baie Lego. En dan natuurlik om bietjie uit te brei op my Superman obsessie. Ek wou nou net vir jou gevra het, hoor, is jy nie besig om die wêreld te red terwyl jy dan nou nie Ek probeer my bes. Ek probeer my bes. François, baie dankie vir jou tyd Baie vanoggend dankie. en voorspoed met so, waar is die blou? Ek kort die blou van Ons het Superman. probeer 'n bietjie blou intrek, maar ja, nee, die rooi is daarom daar. Nou ja, François Ellis wat vanoggend by ons gesels, en as jy meer wil weet oor House of Ellis, is jy baie welkom om te gaan na houseofellis.co.za en François kan jou daar bystaan met finansies, beleggings en so meer. Bly ingeskakel, net hierna maak Annelies ons House of Ellis, your financial future supercharged.